die rede hoekom ons hier een hotelletje gekoop het is, want ek het my skoolvakanties hier deurgebring. My oupa het hier na by 'n plaas gehaar. Reg deur die jaar het ons heel wat feestvieringe en geleenthede hier aan die gang. Ons het 'n skrywersnaweek, ons het 'n fotografie naweek, ons het 'n boer en briddag, ons vier 'n boerekosfees met 'n erfenisdag. Vier ons, het ons 'n groot boerekosfees en traditionele geregte word verkoop. En dan, jy weet, ons musikante, ons musiekfeeste hierso. En hier is die kleinste dorpie in die land, met die kortste naam in die land, en dis Val, nie Vaal nie.